Kom ons kyk gou na vraag 3. Vraag 3 is, pas die slice tema op die dokument toe. Okay, ons moet nou seker net vir aktiwiteit 3 eers gaan oopmaak, daarso. So die tema moet ek verander. Dit sal 'n mens by die design tab doen. Temas. Jy sal nou maar hier deur die temas moet gaan en die slice ene soek. Mens rus so jou merkertjie op die name of op die verskillende opsies. Nou slice, ek weet nou al daai enetjie is slice. Druk op hom, daar is die slice tema. Volgende een, skuif skyfie 4 tussen skyfie 2 en 3 in. So skyfie 4 moet jy tussen skyfie 2 en 3, so skyfie 4 letterlik tussenin. Ek drag en drop hom net boontoe. Dan vraag 3.3, verander die animation effect of die animasie effek van skyfie 4, so dis nou die nuwe skyfie 4, dat hy from left kom. Okay, so die nuwe ene, daai ene, as mens gaan na animations toe, dan die effect options, hy moet invlieg, maar from left. Okay, volgende vraag, die skyfienommers moet op alle skyfies verskyn. So skyfienommers insit, so insert, header en footer. Daar moet slide numbers wees. Ja, apply to all. En daar is jou skyfienommers, hulle wys nou. Volgende vraag, voeg jou naam as 'n footer op al die skyfies in. Ook insert, header en footer, daar moet nog 'n footer wees, jou naam. Apply to all, en nou behoort jou naam ook oral te verskyn, daar aan die onderkant. En die laaste vraag, voeg 'n leë skyfie na skyfie 6 in en paste die question 1 application dokument wat in jou toetsleergids gevind word as 'n object op die skyfie. Okay, so hier na skyfie 6 moet ons 'n nuwe een insit, 'n new slide, en ons moet hier 'n object insit. Create from file, nie 'n nuwe een nie, from file, en ons gaan soek hom in ons leergids. Myne is nou makliker verkrybaar, maar julle gaan mos by documents, ag by desktop in jou leer en ensovoorts in. Nou daai question 1 application. Hulle sê nie vir my dat dit as display is icon of link of enigiets nie. Hulle het niks gesê nie, hulle het net gesê sit 'n object in. So doen net dit wat hulle vir my sê en dis dit. Dis dit en dan save jy en jy gaan uit.